Hartlike goeiemiddag en baie welkom weer hier op 'n episode hier op Sportstroom. Ek kuier hier so saam met Driekus Viljoen in die Go To Guys ateljee hier op Stroom Stories. Vandag saam met my in die ateljee het ons die alombekende Mickey the Mouse Kloete. Baie welkom Mickey. Baie dankie Driekus. Ja, die MMA fighter van Potch. Baie welkom weer eens. Baie dankie dat jy my genooi het. Dit is regtig waar. Wat nie met 'n plesier om hier te wees. Plesier. Right, kom ons praat gou 'n bietjie. Waar het Mickey begin met sy lewe? Waar was jy op skool? Ek was hier hoërskool Dinamika gewees in Alberton, ja. Johannesburg se kant gewees. En ja, ek het daar klaarskool gemaak. Toe net nadat ek klaar is met skool, toe word ek 'n personal trainer gewees. So dis waar dit actually alles begin het van die personal training af. So ook maar elke dag gym toe gegaan, met die kliënte gewerk en dit was heerlik tot ek hierdie een personal trainer ontmoet het, Nolan Swanepoel. Hy was actually die myn rede hoekom ek die hele ding begin het, want hy was 'n fighter gewees en ek het baie goeie vriende met hom geword en ons het permanent net gepraat oor MMA en goed soos dit. Baie by hom gaan kuier en ons het altyd net hierdie Ultimate Fighter gekyk en Wow. En dit was 'n ding wat ons aanhoudend begin doen het. En eendag toe besluit hy net met die goeie idee, hy gaan begin MMA afrig. En hy het soos 'n klein garage gemaak en 'n plek en ons het en die mense van die gym self by Jos en Elf het ons meeste van daai mense het ons gekry om daar te begin oefen. Toe vra hy vir my, wil ek ook saam oefen, wil ek dit begin saam met hom doen. Toe sê ek, ja, klink vir my lekker en dis nog al die jare van kind af is dit die idee om te kan beklei is lekker. So ja, ek het So jy like fight. Ja, van 'n kind af van skool daar het ek in skool het ek redelik baie beklei. Veral in laerskool, hoërskool het ek ook redelik beklei tot ek eendag per ongeluk 'n harde houtjie gevat het en besef ek is nie altyd so lekker. So lekker ja, om geslaan te word nie. nie. Dis ek nie, ek moet dalk bietjie minder net uitgaan om te beklei en ek het 'n bietjie minder beklei tot ek nou soos ek sê hierdie vriend Nolan Swanepoel ontmoet het. En ja, toe begin ons van daar af met hierdie hele ding wat ons elke liewe dag oefening. As ek gaan kuier en nadat ons Ultimate Fighter gekyk het, dan daar in sy sitkamer rol ons daar en ons oefen maar net en van daar af toe het ook een van die mees bekende coaches, Shane Carr, hy is ook in die UFC. Hy is nou nog deel van Valhalla MMA. Hy was ook deel van die hele Nolan Swanepoel storie gewees. So ons het saam toe begin hy my ook bietjie te help met hierdie hele MMA ding en saam rol, maar ek het nooit daai tyd regtig ewen gefokus om te kompeteer of enigiets nie. Dit was letterlik net gewees om dit te geniet. Meer vir self-defense, dit was lekker en ek het goed daaraan gedoen, baie goed. Ek was een van die studente wat vinnig geleer het en dit was vir my baie lekker gewees. En ek het aangehou daarmee. Maar nie as 'n sport nie, net basically vir die fun of it. Toe eendag toe besluit ons ons gaan 'n supplement shop oopmaak. Ek en die Dolan is 'n supplement shop en ons het van daar toe gaan werk ek daai kant vir 'n hele ruk in Pretoria. En van daar af wanneer ons weer terugkom het ek en my vrou actually ontmoet op Facebook. Op Facebook nog sosiale media. Op 'n sosiale media ding gewees. En my vrou het nog heeltyd en ek was obviously nog baie in die MMA gewees en ek het daaroor gepraat en sy het vir my gesê hoorie, as ek deurkom om weer hier te kom kuier en goed soos dit, daar is 'n MMA klub hier, so kom ons begin net hierso eendag. Dit was actually kickboxing, want sy het dit meer gedoen, want sy wou 'n sport saam met my doen om dit te geniet, basically as man en vrou, of boyfriend en girlfriend, daai tyd gewees. Toe begin ons met die sport en die aand, na die tyd, sê die coach, die sensei van die kickboxing, sê hoorie, gaan jy bly vir MMA? Dus ek het actually net gekom vir die kickboxing, want ons doen dit maar vir fiksheid, ons is nie hier om deel te neem of wat ook al nie.
En daai aand wat ek rol, en ek gaan rol en goed soos dit, het my ek het nog altyd die tegniek wat ek deur Nolan en Shane geleer. Toe begin ek met die storie en ek rol. En maak nie saak teen week gegaan het nie, het ek gedomineer. Ek het en toe het ek teen die moeilikste rol wat ek die aand gehad het, was een van die hoofouens gewees daar, maar ek het hom ook laat tap, daai spesifieke aan die ou wat maar ons het mekaar laat tap, sal ek so sê. Maar dit was 'n enge ook, hy was ook 'n baie groter weight divisie as ek. So en dis wanneer die sensei vir my ook gesê het, nee, kom ons wat nie meer, Mikkie, wil jy nie deelneem nie. Dis waar dit begin het. En my vrou sê ook, Mikkie, maar jy's Lovie, jy's baie goed in hierdie ding. Hoekom neem ons die deel dan? Toe sê ek, weet jy wat, ek gaan nie nou daarop fokus, maar kom ons oefen maar die MMA, want dit is nou vir my weer lekker gewees, en kom ons gaan aan met die kickboxing, en laat ek eers bietjie my kickboxing verskerp, want ek weet ek het goeie grond gehad, so ek wil net bietjie my stand-up basically verskerp en kickboxing leer en alles. En ja, ek het langsaam met die sense gegaan en ons het kickboxing toe gegaan en ek het eendag toe besluit die sense net, weet jy, Mikkie, jy's nou goed, elke keer wat jy 'n kickboxing belt gaan doen, dan skip jy 'n belt. So ek's heeltyd ek's redelik goed vir my level elke keer, want die training wat ek insit wys. Ek leer baie vinnig. Enigiets wat ek doen, leer ek redelik vinnig. En toe sê, kom my beste vriend se pa ook, of se swaar, en hy sê, wat se naam, sal jy nie asseblief dink om deel te neem nie. Het help nie, jy wil net, wat nie met hierdie kickboxing toernooi, jy moet eendag net weer daar binne klim. Ek sê, ja, maar dis light contact kickboxing, dis nou nie full contact nie. En Frans, die ou wat vir my, die swaar waarvan ek praat, sê vir my, luister so Mikkie, is either jy beklei nou oor 'n maand, of jy beklei glad nie, want jy gaan die hele tyd net verskonings hê. Ek sê, my vrou wil nie, ek moet beklei nie, daar's nie 'n beklei nie. Hy sê nie, en hy praat toe met Monique. Toe moet Monique nou eers oreed word. Ja, nee, toe moes Monique eers oreed word. Maar, en toe besluit Monique, ek weet nie wat, kom ons gee 'n kans. Wow. Kom ons gee 'n kans, en dis hoe, ons besluit het om my naam by 'n Fight Star, my eerste amateur event. Ek dink dit was 2014 gewees, Mei, 7de Mei gewees. Toe het ek my eerste amateur event gehad. So waar was dit gewees? Dit was in Johannesburg gewees, dit was onder Fight Star. Ek weet ek het vir Fight Star gefight. Dit was die hoof amateur league wat daar was basically in Suid-Afrika was Fight Star die grootste. Cameron Simon, Driekus Du Plessis, almal het ook daar al gefight. Basically so dit was die groot plek om te begin. So ek wil obviously van die begin af werk groot. Ek het gesê ek wil nie met 'n klus as ek my eerste full contact, kom ons gaan net direk en ja, ek moet sê was 'n baie goeie event vir my gewees. Stresvol. Jy baie gestres. Ek dink ek stres nou meer as wat ek daai tyd gestres het. Maar ek dink dis 'n ding wat nooit verdwyn nie. Ja, maar mens moet stres. Daar's nie so iets. Frans het altyd vir my gesê, dit is net as jy daai gevoel op jou maag voel, is dit jou brein wat net vir jou sê hier kom moeilikheid. Wat jy gesê, hier kom moeilikheid. So jy weet wat as jy daar binne hier kom die ding. Maar ek het nooit regtig gestres 'n dag of 'n maand of voor die tyd nie. Ek nog nooit nie. Ek stres op die dag. Op die dag as jy daar aankom. Dan begin daai nerves, dan vra ek myself, veral of die eerste shower wat ek doen voordat ek nou op pad event is, dan staan 'n mens gewoonlik in die shower en jy vra jouself, hoekom doen ek hierdie goed? Wat het ek nou gedoen? Wat het ek nou gedoen? Ja. Wat is jy besig? Was dit die regte dan in dieselfde tyd, maar ek het ook so hard geoefen. Ek kan nou nie sê nee nie, so jy moet maar net ingaan. Daar's nou nie 'n ander opsie nie.
Maar ja, dis basically hoe alles begin het. Ja. Weet nie of jy wil weet wat was die resultate en Ja, wat op gooi. die eerste fight gebeur het Gooi nie, daai maar resultaat, wat het gebeur? kyk, ek het die eerste ek dink dit was die tweede rond in 10 sekondes het ek die ou uitgechoke. Het ek toe wen ek die fight. Maar ek onthou dit was Gert Johannes Notnagel wat ek teen gefight het. Die mees aggressiefste mannetjie wat ek in my lewe teen gefight het. Nou nog. Is jy ernstig? Nou nog sal ek sê hy's by ver die mees aggressiefste. Hy het van die begin af ingegaan om my dakke af te slaan. So hy wil jou opslaan. Nee, ek onthou dit en ek was fiks geweest. Ek het hard geoefen hè, maar my asem het gevoel, ek het blou geraak in die gesig. Ek het so gevoel ek raak moeg daar binne van die stres van die ou wat my doodslaan en soos alles wat ek wil gooi, dit land, maar dit voel nie of ek enige krag gooi nie, want hy kom so in dat jy kry nie regtig kans om daai gevoel te kry, hoorie, werk dit nie, kan ek amateur fight nie, is ek reg vir hierdie ding nie, want dit was heeltyd ek word gestorm. Die tweede rond het ek bietjie gemakliker geraak en dis waar my ronde 1, ek sal daai dag nooit vergeet nie, dit was horrible. Nee, ek sê vir jou Driekus, daar's niks so erg as 'n ou wat net, as jy nie weet wat om te verwag nie, 'n ou begin net te storm en hy gooi bowlers van links na regs en jy weet Jy gaan iets moet doen. Jy gaan iets moet doen en dis nie so maklik om daar uit te kom nie. Dis nie 'n sparring sessie wat jy daar staan voor die ou en jy pingpong met mekaar, hierdie ou gooi jy fokus op jou kombinasies nie. Ek het daar gesien en daar was ek al redelik 'n bietjie hoog. Ek dink ek was die eerste keer wat ek fight was ek al klaar op persbelt gewees. So ek kon al redelik toe begin beter met my stand-up. Ek was redelik nogal alright gewees. Okay. Maar eerlikwaar het ek agtergekom, die kickboxing stand-up het my niks gehelp en hy met my fight nie. Letterlik, dit het my niks. Ek moes my stand-up so verander het want jy kan nie kickboxing stand-up en dink jy gaan dieselfde stand-up gebruik in 'n cage by MMA fight nie. Dis onmoontlik, dit werk net nie, dis onrealisties. Die styl is heeltemal anders. Ek het 'n hele paar kickboxing toernooie, ek het by SA's het ek tweede gekom by 'n white to black toernooi gewees. Nee, green to black. Ek was nog 'n wit belt en ek het tweede plek gekry. Toe word ek deur 'n tweede dan ou in die einde uitgeslaan, maar my tweede ronde, my semifinale het ek teen 'n persbelt gegaan. En ek het hom nog oor gesit. Alhoewel, soos ek sê, dit was net light contact, light continuous. Ek doen nie points ding nie. Maar ek het goed gedoen maar ek het gedink met daai selfde wat ek het, kan ek in die cage gaan en ek beloof jou dis nie dieselfde ding nie. Ek het stand-up het ek definitief gevoel ek het 'n pak slaag van my lewe gekry. En dis nie dat ek houe geëet het nie. Ek het baie geblok. Ek het 90% van dit geblok. Daar het 'n hou hier of daar geland. Maar daai ou het uitgekom om jou te demolish. Maar die adrenaline het gehelp dat ek nie die pyn is soos ek sê om my te laat opstaan en om my te laat aanhou en ja, die tweede ronde na die eerste 10 sekonde, 15 of 20 sekondes toe laat ek hom vinnig tap en toe was ek so moeg. Ek kon skaars opstaan. Hulle moes my op so is ek gegas, ek het nie energie nie, ek het nie krag nie, maar dit voel, en dis nie dat ek nie fiks was nie, dis net, ek kon nie asemhaal nie, ek was nog nie gewoond aan die asemhaling wat jy moet hê daar binne nie, die stres, die intensiteit wat heeltyd op jou gegooi word, is net, is erg. Is 'n ander level, en nou, ek het al baie fights in my lewe gekyk, ek het die UFC en ek het gekyk, wow, jy kyk party fights wat so boring is, die mense kom net nie by mekaar uit nie, en dan kry ek my heel eerste fight, en liewe ouers, daai ou gooi alles, so nee, ek moet sê, so toe is jy mooi ingelei. Ja, ek was definitief baie mooi ingelei, ek gaan nie stryd, maar ja, ek moet sê, van daar af het dit goed gegaan, toe begin ek die hele storie te verstaan. Maar toe jy nou die storie verstaan, wat was jou volgende? Waartoe het jy toe nou beweeg? Het jy nou jou ranks geklim?
Ja nee, kyk, ek het my ranks kyk, ek was 3-0 gewees. Ek het toe 3 fights na mekaar gefight. En ek was ook undefeated gewees. Daar was nie mense wat ek was redelik goed gewees. My confidence was hoog elke fight wat ek ingekom het. Ja, soos ek sê, ek het stres as ek in die shower klim, hoekom doen ek hierdie goed, wat, maar sodra ek opgewarm is en my vrou was ook elke liewe fight saam met my, en sy hou vir my die pads, want sy was my koningin ook gewees, sodra, dan sê ek, nee, ek is sharp, as ek daar binne gaan, ek is 100% seker, ek gaan wen, ek het in die cage geklim, ek het gedoen wat ek gesê het ek gaan doen, ek gaan wen, en ja, Behalwe een fight wat ek toevallig gekyk het op TV. Ja, wacht, ja, maar dis nou nie pro-lewe gewees, dit was nou my ongeluk, daai een foutjie wat ek gemaak, maar ons sal daarby uitkom. Yes. Maar ja, soos ek sê, ek het toe by Polokwane het ek 'n kans gekry om ook op amateur wat fights daar wat hulle vir my 'n first contender vir die title gegee het. Wow. Omdat ek nog undefeated was. En ja, toe daar het 'n paar dinge verander met 'n paar goedjies wat ek nie te veel wil op uitbrei nie, maar wat die game bietjie verander. Maar ek was nog 100% positief en alles gewees en ek het die baie goeie fight gehad. Ek was dominant bo gewees, alles het mooi vir my gegaan. Hy het my grond toe gevat en wanneer my grond toe val ek met my rib op sy knie. En in daai oomblik het ek my rib baie seer gemaak. Ek dink dit was 'n klein kraakie gewees. Dit was belaglik gewees. En ek het geweet, dis seer, ek moet nou die fight eindig. Toe klim ek bo op hom en ek begin te slaan. En ek sien nie, okay, maar jou gaan nie tap nie, en ek voel nie, okay, gaan my trip, en toe sê ek, okay, nee, ek gaan nie verder mee, ek kan beklei nie. En toe tap ek maar net. Toe verbal tap ek net. Toe sê ek kan nie verder beklei nie. Toe moes hulle my met 'n stretcher, ek kon nie, ek was in Polokwane se hospitaal gewees, ek was lank van die sport gewees. Ja, en toe het ek weer visser, toe het ek teruggekom na 'n lang ruk, 2 fights daarna weer, actually 3 fights daarna weer verloor. Maar toe ontmoet ek vir Ruwan, en ons het van daar het ons weer my game net weer verskerper, en ons het alles op, en toe wen ek net weer elke liewe fight, maar ek dink ook, na die ribkraak en alles, en die lang uit, ek was definitief bietjie van die game af, ek moes die verloor het, my eerste verloor het my definitief baie teruggesit, en ek het maar wanneer ek weer gewen het, toe wen ek 5 fights weer na mekaar, ek het die titelbelt gevat op amateur, wanneer op bantamweight, dit was ook toe wil ek vir 'n double weight, wat nu met ook gaan vir nog 'n flyweight by 'n ander divisie, wat vir die titel gegaan het, het nou nie die beste van my vermoë gebeur nie, ek het ook maar met 'n kniebesering daai oggend het ek gaan beklei voor die tyd, maar dis nie 'n verskoning as 'n fighter, kon ek gesê ek wou nie fight nie, maar ek het net meer gedink, want ek was op 'n redelike goeie streak, besluit nie ek gaan fight, en dit was ook 'n dom keuse, want na daai fight was ek 2 jaar uit, toe moes ek gaan vir meniscus operasie gewees, want my knie was messed up, voor die fight, so, want ons het 4 rondes gefight, en ek het hom begin slaan en als, ek voel nog steeds, dit was bietjie onregverdige stoppage wat daai dag gebeur, maar maak nou nie saak nie, fight het ek verloor, maar ek het nog steeds die title die kant gehad, en dis wanneer ek besluit het, ek wil pro draai. Okay, en toe wat gebeur toe? En toe, wanneer ek nou terugkom van die operasie, toe sê ek, luister, ek gaan nie nou weer teruggaan met amateur, en ek en Ruwan praat so, en ons sê, luister so, ek is besig ek gaan nie nou weer teruggaan daar nie, ek wil net dadelik, ek wil opgaan, kom ons probeer maar die professional lewe, kom ons kyk, ek het nie geweet gaan ek perform nie, ek het met geen idee 'n gedagte of enigiets gehad dat hoe ek gaan doen of wat ook al nie, ek het net gesê ek's lief vir sport, ek wil net sê, ek is 'n pro, ek het my eerste professionele fight gevat in die UFC, en dit was die myn plan gewees, niks anders nie. So ja, ons het toe gaan doen ek my pro license,
ek kry my ek kry toe my pro license en alles. En toe probeer ons nou vir my fight kry. En iewes skielik een aand die Vrydag bel Roevan my. En hy sê vir my, hoorie, wil jy beklei? Daar's vir jou 'n pro fight. Ek sê ja, asseblief. So gous. Hy sê volgende week donderdag. Oh my word. Ja, game on. Game on, ek het nog nie begin. Ek sê okay, maar ek weet ek is 'n champ gewees in bantam hierso, maar in die pro lewe, die ouens se weight cut is belaglik. Ek dink definitief is onregverdig. Ek dink baie mense gaan dit die weight cuts is baie belaglik. So ja, jy kry ouens wat 80 kilos, amper 80 weeg, maar dan fight hy 61. Maar hoekom is dit so? Kilos. Nee, want hulle probeer maar die swaarste wees met die meeste krag vir die sport om die sterker op 'n end te wees. Okay. So mense doen dit en dis lelik. Dis nie goed vir 'n mens nie. En op amateur het ek glad nie gehou van weight cut nie. Dis hoekom ek ook daai 4 fights wat ek verloor of daai 3 fights wat ek nooit is wanneer ek begin weight cut. Voor dit het ek nooit geweight cut nie, 'n fight verloor nie wanneer ek weer by Roevan begin het ek nie een keer weight gekat nie 'n fight verloor nie. Wow. Die weight cut het definitief 'n groot verskil gemaak aan my. Maar toe het ek al so aan die fight gekom en toe sê Roevan vir my luisie so nee. Bantam gaan die ouens is bietjie baie groot en ons het gesê ons gaan my sterker kry definitief op flyweight wat 4 kilos ligter is. Maar die verskil is ek loop rond op as my oefenweight waarmee ek is 65. Ja, ek fight 57, dis dalk 7 kilos. Ja. Dit hang van off-season kan ek partykeer ook swaarder. Ek gaan partykeer op tot 70, maar dan oefen ek glad nie. Dan is ek op vakansie Desember. Nou raak jy dik. Ja, dis daar waar jy begin bietjie jy doen goed wat jy nie moet doen nie, eet wat jy nie moet eet nie, goed soos dit, maar in oefentyd, meeste van die tyd loop ek rond op 65, 66. Toe sê hy vir my om net 5 kilos, nou gaan ek teen ouens fight wat almal wat baie swaarder is. Heel wat swaarder in die kyk, jy kry nog steeds jou bantamweight fighters wat 70 is, 69, maar jy kry ook baie ouens wat ek kan jou beloof hulle drop maklik 15 kilos tot 17 kilos vir 'n fight. 17 kilos. Maklik, definitief. Daar's geen twyfel daaromtrent nie. Daar's ouens wat baie groter en ek sê nog groter. Weight cuts wat daar is. Goeie. Maar wat doen jy om so baie weight te verloor? Kyk, die eerste ding wat ek oor die algemeen doen. Kyk, soos ek sê, my meeste vir 'n fight wat ek al op my weight divisie was nou al 13 as ek myself, maar dan het ek het nie baie lank tyd gehad nie. Ek het gehoor van 'n fight en het jy 13 kilos verloor? Ja, in 'n maand. Ja. Yes. In 'n maand en 'n bietjie so 2 weke omtrent wat ek al 13 kilos vir 'n fight moes gekat het. Maar wat doen jy dan? So dan daai het ek meeste van die tyd tot ek so laag is wat ek kan. So dan is ek maar hoender, broccoli, patats bietjie vir my, slow release carbs net om daai bietjie energie te hê. Eet glad nie in die aas nie, so ek intermittent fast basically in die aand. Ek eet net in die oggend, soos my 5 eetjies wat ek breakfast weer 10:00, dan weer 12:00, dan 3, dan weer 5 en dan maar dan eet ek weer glad nie. Geen drink, geen suiker, koeldranke, dan is ek op daai stadium wat ek letterlik my brein reg kry en dis die moeilikste part van my hele sport, is die diet. Veral meeste van my vriende hou van om te kuier. So nou gaan ek na braais toe en dan almal braai en hulle drink en goed soos dit en dan sal ek nou net by die braai staan en ek kan nie drink nie, ek kan nie eet nie. Ek sal daar's tye wat ek vir my vrou al vleis braai en dan hey, dat die ding lyk mos nou lekker en dan jy mag hom eet nie. Kan hom nie eet nie. Maar dis as ek nou begin erns soos ek sê dan weet ek moet weight cut en goed soos dit dan sny ek, maar dan daai het ek tot op die laagste wat ek kan kom. En dan na laaste week soos dan waterloude, dan drink ek gewoonlik daai baie water in die hele week en dan sny ek net al my water uit om op daai gewig te kom. Soos ek sê, is nie die beste manier nie. Dis jy het definitief baie meer krag, maar ek het agtergekom my liggaam hanteer dit nie sleg
Okay. op die oomblik nie. Dit hanteer dit glad nie sleg as ek beklei nie. Ek voel definitief, daar is 'n bietjie verskil. Ek kan definitief as ek nie weight cut nie, is ek baie sterker. Maar as ek weight cut, verloor jy definitief krag. Maar ja, om terug te kom het ek my eerste pro fight, toe het hulle my in 6 dae laat weet. En hulle kon my nie 'n flyweight fight gee nie. Dit was 'n bantamweight fight. Toe sê ek vir hulle, weet jy wat? Dit is 'n eerste fight, ek gaan anyway nie gaan om te om ver te kom nie. Ek wil net voel hoe voel dit om in die pro ring te klim of in die pro cage te klim en ek wil weet wat is die verskil. En ja, ek het daar binne gegaan. Ek het 'n goeie fight opgesit. Ek gaan nie stry nie. Ou was omtrent 'n hemelbesem geweest. Hy was 2 iets meter geweest. Ek is maar 1.69. So as ek 'n leer gehad het, sou ek dalk by hom kon uitkom in daai fight geweest. Maar ja, dit was 'n goeie, maar ek was ook baie nervous geweest want dit was ook my eerste fight wat ek het gehoor daar kom elmboë by. So nou iewers en daar's nie meer shin pads nie. So nou is dit nou skop jy sonder shin pads. Is dit waar dit inkom? Ja, jy moet weet jy beklei maar met 'n 4 ons gloves. Soos ek sê, hierdie glove jy kan maar net so hou met 'n vuislaan is om te ewe. Ek dink die enigste ding waarvoor hierdie glove basically is net om jou eie knuckles te beskerm. Dis is definitief nie vir opponent se gesig nie, want ek het al 'n paar houe geëet met die gloves aan. Ek kan definitief vir jou sê, ek kan definitief vir jou sê, dit maak seer. Dis nie, kyk jy voel dit nou nie daar nie, maar jy voel hom wel die volgende dag. Die na die tyd. Maar ja, soos ek gesê het, toe het ek maar nou my opponent en ek het toe verloor. Daai was my eerste pro fight geweest. Maar toe sê ek, toe praat ek ook met Graham hulle van die, toe sê ek is 'n flyweight. Jy kan my nie op 'n bantamweight want daai ou kom ook al van 76 kilos af. So ek moet teen flyweight fight. En van daar af toe ek heeltyd aan defeated. Toe gaan ek 4 en toe wen ek my eerste en wen ek die tweede en wen ek die derde. Op flyweight het ek almal gewen. As jy iemand van my voor en almal was eerste ronde gewees. Ja, toe sien ek want dis waar ek moet wees. Ek weet ek is, maar ek was klaar confident geweest na daai bantamweight fight. Toe weet ek okay, nou weet ek wat om te verwag. Ja. Kyk, ek stres voor elke liewe fight. Elke liewe fight stres ek. Dis ek het jou mos gesê, dit is 'n ek hier as ek al in my hotel gaan slaap al 2 dae voor die tyd dan as jy al jou weigh-ins gaan doen en as jy jou perskonferensie gaan doen, dis 'n baie stresvolle storie en jy sien jou opponent nou vir die eerste keer. En dan is dit mos nou die face-off, as ek. Ja, en dan kry jy daai face-off. Maar vertel ons 'n bietjie hoe is daai face-off? Soos ek sê, dis definitief ek sal nie sê vir my intimiderend nie, maar stresvol om te dink om die ou, want dit voel vir my of ek iets verkeerd gaan doen of ek gaan lag as ek teen daai, dit voel letterlik of ek soos en daai kamera wat so op jou kyk en jy moet jouself, dit voel net jy moet so niks verkeerd doen nie. Dis daai en ek het nog nie 'n opponent gekry wat regtig in my pro fights wat regtig in my face wat moeilik, almal is vriendelik. So ek het nog net vriendelike ouens gekry. So staan julle maar net so en check julle mekaar. Ja, so dis maar kyk, dis obviously vir die show wat jy doen, maar ek het geen beef teen daai ou of wat sê weet jy ek het 'n probleem met hom of enigiets nie, want ek weet hy oefen ook hard om hier te wees. So ek weet hy wil ver kom. Ek doen die sport vir 'n rede en dis omdat ek wil presteer in dit en ek wil graag ver kom in die sport want ek voel vir some rede, soos ek sê, ek het pro gedraai en ek het pro gedraai, maar ek het nie gedink daar was 'n rede agter dit. En toe kom ek agter, jy ek's goed in dit. Maak nie saak al gaan ek nou na die pro, ek doen nog steeds goed. Van my amateur af en ek het op my amateur het ek net goeie ouens gevat hier los. Ek sê bang wie ook al vir my neersit, het ek vir hulle gesê sit vir my neer. Geen my moeilike opponent en ek's daar. So ek het nou net daai een ongeluk in my pro op my is die fight wat jy self gekyk het en dit was die aand
wat ek myself na die tyd ook wil maar 'n klap in die kop gee hoekom ek hom nie grond toe gevat het nie. Die ding is net ek het 2 weke voor die fight het en ek het geweet hy's 5-0 gewees en ek het geweet hy's baie goeie op sy stand-up is insane. So ek het baie van sy movies of sy fights het ek gaan kyk. Ja. En ek doen dit nooit nie. En die was die eerste keer wat ek 'n ou se fights gaan kyk het en ek sien okay, maar hy like sy right head kick en ek het heeltyd daarvoor geprep en ek het vergeet van myself. Ek het meer ge-worry oor hom en toe wanneer ek in die fight kom, toe dink ek net, weet jy wat, nee, ek gaan saam met hom bly, maar ek gaan nie gevang word daarmee nie. En ek het nie beklei hoe ek beklei nie. Ek het hom nie grond toe gevat soos ek moes nie. Ek het nie probeer beklei soos ek op elke liewe ander fight wat ek gewen het na mekaar. Nou wil jy by hom aanpas. Nou wil ek by 'n ou wat amazing stand-up. Tumelo is 'n amazing fighter. Ek gee dit vir my. Sy regtig sy stand-up is insane. Maar ek voel as 'n grondfight, kyk ons het nog steeds 'n fighter bonus ons albei gekry. So met my verloor het was ek nog steeds raak gesien het was 'n goeie fight wat ek en hy daai aand opgesit. Hy het na die tyd vir my gesê what a fight. En ek het hom nog steeds my skills gewys nie. Ek het hom letterlik net die skills gewys wat hy van my gekry het. Ek het nie grond toe gegaan nie want ek sê nou nog as die fight grond toe gegaan het, soos ek sê nie hy is sleg of enigiets nie. Ek weet hy's 'n baie goeie fighter, maar ek weet vir 'n feit as daai fight grond toe gegaan het, was dit my fight geweest. As ek weet wat ek vandag weet en dis wat ek na die tyd want toe net na daai fight toe het ek weer my redemption fight teen ek kan nou nie aan sy naam. Okay. Ek kan nou nie aan sy naam kom nie, maar anyway, ek het weer gaan fight en hy het my heeltyd uitgeroep en ek het gesê is reg en toe direk daarna toe wys en hy is ook 'n grondfighter. Okay. En toe wys ek net wat se tipe grond ek het en ek het letterlik van daar af toe wys ek weer nee, ek domineer. En ja, die eerste ronde was 'n moeilike ronde vir my gewees, maar daarna het ek so ver weer opgekom en weer met unanimous decision gewen want dit is maar my sterk skill. Ek het geleer na my los wat ek gekry het en ek moet doen waarin ek goed is. As jy doen en waar jy goed is, dan doen jy dit. Dan doen ek dit en maak nie saak wat enigiemand sê of wat ook al nie, ek het gesien. Elke fight as ek my fight, dan wen ek. Okay. En dit is nie dat ek sê ek sleg op stand-up nie, want ek het al op amateurs, ek het ouens head kicks gegee, ek het baie goeie stand-up ook, is net ek fight waar ek voel die fight vir my moet gaan. As ek sien jy is goed op die grond, dis hoekom ek stand-up geleer het, dan gaan ek jou stand-up fight, maar as jy goed is in die lug, dan gaan ek jou grond toe vat. En ek het nie so teen Tumelo, en daar sou ek al klaar title fight gehad het, as ek net om daar, want dit was tussen my en hom vir die title gewees. So. En ja, toe wen ek weer, en ek het ook net so rukkie terug, nou, so paar maande terug toe het UFC my weer, ek het met Ruben gepraat, wil ek nie weer 'n title shot hê, sou teen Willie gewees het, en ja, ongelukkig met my besering. Maar jy is nou tans beseer, weer jou knie. Vertel ons bietjie wat het toe nou daar gebeur. Ek het actually nou geprep net vir 'n main card fight gewees. Dit was nou nie die title fight nie gewees nie. Ek het geprep vir 'n fight wat weer gekom het, maar daai fight sou my nou weer gelei na die title toe omdat ek op 'n 5-1 rekord staan op flyweight, op die flyweight divisie. Sou ek nou weer geprep het en ek was besig en my prepwerk het baie goed gegaan. En die aand toe besluit ek om teen hy's 3 weight klasse swaarder as ek kom. Teen een van my by ons om bietjie teen hom sparring te doen en ek het net klaar en soos dit het maar nou net gebeur met die sparring toe het hy my geloukie en hy het my op die knie geskop en maar met uit letterlik deur hom gegaan en met die gewigsvoordeel en alles en ek obviously bietjie in dit ingelê het. Toe het my knie heeltemal het my been bietjie opgelig, my knie heeltemal aan en toe het ek my MCL. Dis kyk ek was al 3 keer by die dokter gewees wat hulle vir my sê nee, dis die MCL.
Maar dit is nou al 'n jaar later omtrent en so ek dink dis die meniscus wat definitief die probleem is. Dit voel of hy beter nou raak, maar hy's nog nie waar hy moet wees nie, want Maar nou wil ek dit jou, vat 'n rukkie. ja, maar nou wil ek jou vra, met die besering, as mens nie medies het nie, kan dit 'n probleem wees. Ja nee, ek sit in daai boot op die En dit is juist die rede hoekom jy nie nou kan rehab nie, want die medies is nie daar nie. Ja nee, dis moeilik want dis soos ek sê, as 'n mens net om net 'n spesialis, want ek kan nie meer nou net die dokter gaan sien. Ja. Op begin het ek heeltyd net die dokter gaan sien. Maar nou soos ek sê, jy moet 'n spesialis gaan sien in die eerste plek. Dan gaan hy dis nie net met 'n meniscus, as dit 'n meniscus is dit nie net van dis jou jy kan net gaan vir 'n sonar of wat jy moet gaan vir 'n wat nie meer daai is 'n Scan. Ja, die scan, daai CT scan wat ek dink is 'n CT scan of Zoiets, ja. maar dis 'n tipe scan wat jy ook moet gaan doen en daai ding alleen kos R8000. So net om dit te gaan doen en dan gaan jy nog en dan van daar af om 'n operasie te gaan doen. Dus so ja, hooplik kom hy reg, maar ek is besig. Ek probeer maar my maniere kry om te kyk hoe dat ek so gou as moontlik weer kan regkom, want ek wil so graag weer op binne. Ek staan op 'n punt wat ek redelik hoog is. Eves het my nou laasweek weer gebel. Hulle is besig om 'n ding weer vir die title te en ongelukkig het ek vir hulle gesê ek kan nie nou nie. Hulle weet ek het nie op die oomblik 'n medies nie. En die hartseerpunt van alles is hulle het net vir my gesê as ek nou nog een fight Gee hulle vir jou medies. gee hulle vir my medies. Dit was net letterlik vir my laaste fight, sê hulle vir my as ek weer in die kruit klim, dan gaan hulle vir ons 'n medies gee. Maar En kom ons gesê vra, dit kom ons vra die kykers, as daar enige iemand is wat moontlike skenking wil doen vir Mietjie, vir 'n moontlike operasie of 'n moontlike net 'n geldjie bymekaar kan sit vir 'n scan om hierdie champion weer op die bord te kry en dan sy persoonlike medies kan kry. Kom ons kyk of ons Pots omgewing 'n geldjie kan bymekaar maak en vir Mietjie kan help daarmee. Wat dink jy nie? Ja, dit sal awesome wees. Ek sal dit regtig baie waardeer. Soos ek sê, my main ding is net om weer graag terug te kom in die game. Elke dag, ek maak 'n mens nogal redelik depressief met die idee wat 'n mens weet, ek is so ver in my loopbaan. Ek is op 'n goeie plek. Ek's nie is wat ek en my vrou oor gepraat het. Dis nie nou van hoorie ek wil net opgee nie. As Nee, jy kan nie opgee nie. Ek sou opgegee het as ek 'n swak rekord gehad het. Ek sou opgegee het as ek wat nie met maar op die oomblik lê waar ek nou staan in die rankings en waar ek is op die oomblik, is ek onder die top 4 basically in die band in die hele flyweight divisie. So ek voel definitief ek kan nie nou opgee nie. Ek moet definitief eers myself nog een keer bewys en as ek dan daarna 'n probleem het, yes, dan sal ek sê kom ons hou op, maar ek voel net ek is nog op daai plek wat ek weet en daar's te veel mind games wat heeltyd vir my sê ek kan nie opgee nie. Ek kan nie opgee nie. In die begin het mense vir my gesê hoor jy is oud en jy moet wat nie meer dink jy nie jy moet en ek het almal verkeerd bewys wat heeltyd vir my gesê het. Ek het vir hulle gewys ek kan en ek sal en soos ek sê, baie mense sien nie my trainingsskedule nie. Mense sien nie hoe ek oefen nie, weet nie waardeur ek gaan nie. Dus ek oefen myself belaglik. Soos ek is dalk, nou soos ek sê, ek word 40 dalk oor die volgende, nou November, maar my manier van training is ek nog steeds op daai way van traine. Ek kan saam met 23-jariges, 20-jariges train en ek dink ek gaan nog steeds met fitness gaan ek nog steeds hulle lewe nie maklik maak. Ja, maar dan kan jy nie ophou nie. So ek voel net my fitness levels, ek kan vir 'n jaar uitsit, ek kan gaan saam met jong ouens oefen en ek gaan saam met hulle oefen en ek kan 'n hele jaar uitgesit het. So want dis maar net my dedikasie en alles is nog al die jare sterk. As ek iets wil doen, voel ek kan dit bereik en ek sal definitief en die awesomeste ding van al hierdie is my vrou is nog al die jare saam met my van my eerste fight
tot was sy elke liewe fight. Sy help my met my kosse, sy help my met my oefeninge, sy laat my in die oggende opstaan, sy maak my wakker die oggende, wat sy forceer my aand wat ek nie wil gym toe gaan nie. En dis lekker as jy Sê sy vir my, as jy kom nie in die huis in, as jy nie by daai klub, ek soek jou nie by die huis voor hierdie tyd nie. In die begin het my vrou saam met my in die aand klub toe gegaan, wanneer Mia my kind nog 'n babietjie was en dan nie skool leerwerk en sy was elke aand het ons tot 9:00 in die aande was sy daar saam met my elke aand by die klub gewees. Soos ek sê, sy's elke liewe fight. My eerste pro fight, sy was letterlik, ons kon nie omdat UFC R2000 'n kaartjie vra kon en ek nie kaartjies gekry het in die begin nie. Het my vrou buite in die parking lot gesit. Yes. Sy het al die pad van Potchefstroom nie om my foon op die fight op haar foon te kyk. Maar sy was daarso gewees. Letterlik. Dis awesome. En nog deur alles ondersteun sy my deur van die begin. Soos ek sê, maak nie saak hoe moeg in die oggende sy laat my 4:00 opstaan. Sy sê vir my, hoorie, kom, jy gaan nou gaan oefen. Sy het saam met my in die aande, dan klim sy in die kar, dan ry sy agter my, laat ek gaan draf in die oggende vroeg. So sy gaan net uit haar pad uit, om seker te maak, ek is op top shape. Want sy weet hoe ek oefen en sy weet, as sy sien ek oefen die dag op my beste, sal sy vir my sê, Mikkie, jy het nog nie geoefen nie. So as ek jy is, nee, draai om en gaan oefen weer. Sjoe. Dis great. So dis die tipe vrou wat ek het. Sy is letterlik van die begin tot die einde en soos ek sê, daar was nie 'n fight wat sy nie gemis het. En op my amateur was sy net my, kyk op pro het ons nou ons eie koningin en die hele storie, so is nou nie meer so maklik kom Monique en Monique verkies het ook so, want sy hou nie van al daai tipe aandag op televisie en alles nie, maar sy is nog steeds daarso. Maak nie saak wat nie. Sy sal my even opwarming vir my kom handpads hou, sy sal letterlik alles, as ek gaan gradeer, as ek gaan fight, sy sal my oral rondry as ek moet, laat ek net kan rus of wat ook al. Ja, hoor jy die tyd het ons gevang? Nee, dis 45 minutes, 45 minute wat jy lekker gechat het. Ja nee, ek voel amper of ek nie opgehou praat het nie. Maar dit gaan daaroor, jy het jou storie vertel en jy het jou storie kom deel aan Potchefstroom-gemeenskap. En weer eens, as daar enige besigheid is, enige persoon wat vir Mikkie die Muis Kloete wil help, ons plaaslike talentvolle MMA fighter, help met 'n bedrag of medies of net help, laat hy weer in die cage kan inkom. Asseblief, Mikkie, wat is jou nommer as iemand dalk belangstel om jou te help met ietsie? Is 073 310 0831. Daar is hopelik is daar 'n barmhartige Samaritaan wat jou sal help om jou weer in die kry te kry en dit jou droom te verwenslik verder. Maar baie dankie vir die tyd. Baie dankie Driekus, ek waardeer dit. Ek waardeer alles. 100%. Ja, dit was Mikkie Kloete gewees, MMA fighter hier van Potchefstroom. Gekuier hier so saam met my Driekus Viljoen. Tot 'n volgende keer, selfe plek, selfe tyd. Totsiens.